Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend. Ja, ek nooi ook sommer na ons eredienste vanoggend 8:00 in Wenen en dan 10:00 in Mooirivier het ons ook nagmaal. So u is baie welkom ook om hierdie diens by te woon. Ons gaan voort met Jesaja 22. 'n Profesie oor die dal van visioene. Wat is dit dan met jou, dat al jou mense op die dakke klim? Rumoerige stad vol lawaai, uitgelate dorp. Jou slagoffers is nie slagoffers van die swaard nie, nie gestorwenes van oorlog nie. Al jou aanvoerders het saamgevlug, sonder boog is hulle gevang. Almal van jou wat gevind is, wat lank reeds gevlug het, is saamgevang. Daarom het ek gesê, kyk weg van my, ek huil bitterlik. Moenie daarop aandring om my te probeer troos oor die verwoesting van die dogter van my volk nie. Want 'n dag van paniek, van vertrapping en verwarring in die dal van visioene is gereed by die Here, heerser oor alle magte. 'n Geskreeu klink op, hulpkrete na die berg. Elam met pylkokers opgeneem, met 'n troepemag met perde, Kir ontbloot skulde. Stad, die keer van jou valleie is vol strydwaans. Die ruiters neem in slagorde stelling in by die stadspoort. Die beskutting van Juda is verwyder. Op die dag kyk jy met vertroue, stad, na die wapenrusting in die saal van die bos. Die bresse in die mure by die stad van Dawid sien julle raak dat dit baie is. Julle gaar die water van die onderste dam op. Die huise in Jerusalem tel julle. Julle breek die huise af om die stadsmuur ondringbaar te maak. Opgaar dam maak julle tussen die twee stadsmure vir die water van die ou dam. Maar julle kyk nie met vertroue na hom wat die stad gemaak het nie. En hom wat haar gevorm het in die verre verlede, sien julle nie raak nie. Jo, vriende, hier is hierdie oordeel, maar die hartseer van dit. Waar vertrou hulle? Op hulle wapens. Hier was baie wapens, selfs plekke, opgaarplekke vir wapens. Daarop vertrou hulle. Hulle vertrou op die stadsmuur, hulle breek selfs huise af om die stadsmuur te versterk. En dan het hulle baie slim plan met water gehad, dat daar binne in die stad water is wat met 'n kanaal ingekom het. Dit is nog in Dawid se tyd gemaak, sodat as die stadsmure toe is, dan kan hulle in die stad water hê. En nou sê die Here, julle kyk na hierdie goed, julle kyk met vertroue op hierdie goed, maar nie na my nie. En dis wat moes gebeur, hulle moes op die Here vertrou het. Hulle moes op hom staat gemaak het. En hulle het vir God vergeet. En daarom kom die oordeel. Vriende, hierdie teks roep vir my en jou vandag weer op om te vra, op wat vertrou ek en jy? Wat maak ons staat? Vertrou ons regtig op die Here? Here almagtige God, ons bely vanoggend dat ons vir U vertrou, met al die goed wat in die wêreld en in ons land in die gang is en in ons eie lewens, wil ons ons oë op U rig en by U pleit vir genade. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.